Jy weet, Kornijn. Ja. Ek wil so graag nou na die sedewerke toe gaan. Ons is lang klaas daar. Ja, ek mis die werke, joh. Hoe kom ons daar uit? Oh, dit is een goeie vraag. So, ek het die kaart nie saam, hè. Nou moet ons maar kyk waar dit is. Ek ken die kaarte nie. So, ons moet maar kyk waar dit is, jy weet. So, ons begin nou by Springbok. Nee, dit is nie daar nie. Ek dink nie dit is daar nie. Dit is moet die iwer hier so wees. Dit hier so. Kijk hier, Middelberg. Middelberg. Ja, nee, dit is een berg. Dit is een berg. Nee, ja. Of by Nieuwe Veldberge. Ja, dit is ook daar iwer. Ja, ek weet nie. Laag. Ek is dit so confusing. Ja, dit is baie goed. Dit is baie woorde. West Coast, Melkbos. Jy weet wat, ja. Nee? Ek kan my GPS gebruik. Yes! Dit gaan baie vinniger. Dan kan ons gaan kyk hoe ver dit is, waar dit precies is. Ah, oh, ja, GPS is fantastisch. Dan sy! Yes, kom ons gaan net self! Yes! Waar sy? No. Sy is die kant. My noord sê dit is die kant, maar so sy is die kant. Nee, maar sy is die kant. Hier staan noord is die kant. Jo, maar dit is net op papier. So, wat doen jullie vanochtend? Om ons van die sedewerke te gaan. Ja. Ja, maar gaan dit nog kort gebeur nie, jullie weet het na. Hoekom? Ons kan nog nie so'n terrein nie, jylle. Mis, jylle ook die berge? Ja! Dit was wel fijn. Ek het so oulike ding oor kaarte en rigting. Kom ons gaan deel dit, daar aan die kant. Kom ons gaan. Oké, okay, so jylle sien nou, jylle is so lus om die sedewerke te gaan. Nou. Ja, dis die berge. Yes. Oh, jylle, denk jylle die ouwens daar buiten hou van berge? Hou jylle van berge of hou jylle van see? Of hou jylle van niks? Nee, ons hou van iets, man. Ja, nou, dit laat my denk, nou, die kaarte en GPS laat my denk. Baie mense gedreig is daar kaarte. Mense is, dis makkelijk om die GPS te gedreig. Ja, want ek... Sinnig. Ja, dit laat my denk, as ons ooit verlore raak, dan gedraai ons ons kaart. Behalve die baas, hulle wil nie veranwysings vra nie, maar moet nie vir hulle dit sê nie, hoor. Nee, maar gewoonlik gedraai ons ons kaart. Maar weet jy wat? Die Here gee ook vir ons rigting. Hy help ons ook op die regte pad te bly. Stem dis om? Ja. So, ons kan nooit verdwaal as ons 'n kind van die Here is nie. So, nommer 1 moet ons altyd weet, is ek 'n kind van die Here? Is jy 'n kind van die Here? Ek is 'n kind van die Here. Ek ook. Dan sê hy, ek ook. Ja. Okay, dan weet ons, ons kan die regte pad stap. Ons begin die regte pad, en nie ons al bly is, ons vertrou op die Here, want hy wys vir ons die regte rigting. Weet jy wat is wonderlik? Wat? Die tyd keer, dan dwaal ons 'n bietjie af. Voep! Ja, voep! Ja, dan dwaal. Maar die Here gaan haal ons weer. Want ons is sy kinders. Ja. Dus as jylle sal verdwaal, denk jy dat jylle pa sal jylle gaan soek? Ja. Nee. Ja. Dat jylle sal jylle gaan soek, man! Hy is lief vir jylle! Ja. Die Here is nog liever vir jylle. Oh. This is awesome! Ja. Sy is nog liever vir ons, so hy sal ons altyd genade as ons afdwaal, maar hy wys ons die regte pad. Yes. En ons leer dit ook as ons ons Bybel lees. Ja. Ons bly op die regte pad deur die dinge wat ons doen en sê, dit help ook om die regte pad te bly. So die Here gee ons altyd rigting. Hy sal ons altyd kom haal, dis nogal cool, né? Dit is. So as ons self verdwaal en nie eers die kaart kan ons help, né? Van dit gebeur op 'n tydjie. Of as jy ry in die GPS dit nie sy nie. Oh. Maar die Here weet altyd alles. En hy's oral. En dis awesome. En dis awesome. Klisjaal, het ons 'n vers vir hierdie hele storie. Yes, kom Pikkewyn, kom ons gaan. Pikkewyn kom terug. Wat is 'n vers het van my? Is nie Godse rigting? Streke 3 vers 5 tot 6. Sê, Kornei lees hom. Vertrou volkome op die Here en moenie jou op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Dit is so awesome. So, vertrou altyd op die Here. So kyk na jou verhouding met die Here. Lees jou Bybel. Bid elke dag.
bid elke dag. En gaan kerk. Lees jou Bybel, bid elke dag. En jy sal groei, groei. Groei! Okay, thank you for doing it. Vertrouw volkom op die Here, sê die Bybel naam. Ja. En moet nie op jou eie insigte staat, beteken. Vertrouw op die Here en op die woord. En die Here sal jou altyd help om op die regte pad te bly. Hmm. Op die regte pad, dat is Here. Denk jy dit reg? Nee. Ja. So kom ons, gaan kyk 'n bietjie foto's van die sewe dae, dan verlang ons terug. Wat denk jy? Ek stem saam. Ja. Okay, maak reg, dan gaan kyk ons foto's. Ek is 1, 2, 3. Ta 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 ta